met haar rug teen die toegemaakte slaapkamerdeur, sak sy moedeloos op die vloer neer. Haar oë is reeds klam toe bars haar trane uit. Hoe kon hy dit aan my doen? Hoe kon hy? Sofie se hart was 'n skerwe oor die nuus wat sy sopas ontvang het. Iemand wat sy gemeenete vriend is, iemand vir wie sy respek gehad het en wat sy vertrou het, was besig om haar oral oor te beskinder. Met daardie leuns waar hy haar betasis skaat en al haar harde werk ongedaan maak. Sy gryp die oop Bybel wat op 'n bed lê. Haar oog vang dadelik die oorbekende woorde. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Algaan ek ook in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Psalm 23 vers 3 en 4. Dit kan mos nie wees nie, stotter sy. Tog is dit presies wat daar staan. Die herder van Psalm 23 hou sy skape op koers en tog kronkel die pad wat hy aanwys oënskynlik ook deur gevaarlike plekke. Kan dit wees dat die Here hierdie pynlike verraad en dit diere vriend ja hierdie dal van doodskare weer as 'n leerskool vir die gelowige inspang? Wanneer beleef jy gewoonlik die meeste geestelike groei in tye van voorspoed of in tye van teëspoed? Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 2 Julie. Haai, goeiemôre. Ehm, um, goeiemôre. Baie welkom by uh, nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons begin vandag met 'n nuwe kwartaal. Ons is by die derde kwartaal van 2022 en ons kyk na saam met Christus in die smeltkruis. En ons is by les 1, die smeltkruis van die herder. En ons les vir vandag vir Sondag 26 Junie is 'n gids vir die geloofspad die herder. Ons geheteksvers vir hierdie week is in Psalm 23 vers 3. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Ek lees weer. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Psalm 23 vers 3. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir 'n nuwe kwartaalse les wat ons kan studeer wat ons saam in u woord kan kyk, Here en kan sien hoe ons groei saam met u in die smeltkroes. Ons bid Vader asseblief dat u ons insig sal gee in u woord en Here dat u asseblief ons oë en ons harte sal oopmaak sodat ons ontvanklik sal wees vir die Heilige Gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskakelknop in en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, weer welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is by 'n nuwe kwartaal saam met Christus in die smeltkroes. Ek het nou so vinnig na 'n paar van die lesse gekyk en uh dit lyk baie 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 interessant. Um hierdie gaan bietjie 'n dieper kwartaal. Hierdie kwartaal se lesse gaan 'n bietjie dieper, geestelik dieper wees en ek sien baie uit daarna. Ehm um, want dit het te doen met sake van die hart en jou verhouding met die Here en die dinge wat ons deur gaan in hierdie lewe met ons wandel saam met die Here. So ek dink hierdie gaan 'n baie 'n opvoedkundige, 'n baie 'n 'n ehm 'n verrykte uh bestudering van hierdie les wees. En ehm um, ek sien uit daarna. En baie dankie vir elkeen van julle wat inskakel, elkeen wat die knoppie uh uh, uh die thumbs up knoppie druk en almal wat hierdie ook deel met u vriende en u familie op sosiale media en waar ook al u dit nog kan deel. Kom ons gaan sommer vandaar uh, uh, dadelik uh, na ons les toe. Ons is by Sondag 26 Julie, 'n uh, gids vir die geloopspad die herder en die gedeelte wat bespreek word hierso is Psalm 23 vers 1 wat sê die Here is my herder niks sal my ontbreek nie. Nou daar's kindertjies gevra om 'n uh, prentjie van God te teken en almal van hulle het eiewesterre hartjie gehad op hierdie prentjie. En daar's vir hulle gevra en hierdie hartjie en die antwoord was baie eenvoudig God is liefde. Um, nou vir 'n kind wat 'n onskuldige sorgvrye wêreld beleef, is baie maklik om 'n goeie siening van God te hê en in God se planne vir hulle. Maar soos wat 'n mens ouer word, gee die lewe mense 'n paar klappe en ehm um, sommige mense verander dan hulle siening omtrent God. Tog is dit natuurlik nie God wat verander het nie, maar die mens. De mense in die Ou Testament was baie welbekend gewees met die gebruik van 'n herder in Psalm 23, soos ons nou in ons vorige kwartaal so 'n les gesien het. Hulle nering was gewees 'n uh, uh, herders, skaapwagters. Ehm um, so God se versorging van sy kinders word dan op hierdie manier beskryf. En dit word beide in die Ou Testament en ook in die Nuwe Testament gebruik. Nou as ons kyk in ander verse van die Bybel, ehm um, Soos Jesaja 40 vers 11 wat sê: Hy sal sy kudde laat wys soos 'n herder. Hy sal die lammers in sy arm vergader en aan sy bors dra. Die lammeroeie sal hy saggies lei. Hier sien ons dat die Here is 'n herder wat sorg. Jeremia 32 vers 3 en 4: En ek self sal die oorblyfsel van my skape versamel uit die lande waarheen ek hulle verdryf het, en ek sal hulle terugbring na die weiveld en hulle sal vrugbaar wese vermenigvuldig en ek sal herder oor hulle verwek herders oor hulle verwek wat hulle sal oppas en hulle sal nie meer bevrees of verskrik of vermis word nie sê die Here en daar sien ons dat die Here is 'n herder wat herstel en beskerm Isegio 34 vers 12 sê soos 'n herder vir sy tropskape sorg op die dag as hy onder sy verspreide skape is So sal ek vir my skape sorg en ek sal hulle red uit al die plekke waar hulle verstrooi is op die dag van wolke en donkerheid. So hier sien ons hierdie redder hierdie herder is 'n herder wat redding bring. Hy red sy skape. Johannes 10 vers 14 tot 16 lees ons: Ek is die goeie herder en ek ken my eie en voordier my eie geken. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. Ek moet hulle ook lei en hulle sal na my stem luister en dit sal wees een kudde, een herder. So hierdie herder gee sy lewe vir die skape. 1 Petrus 2:25 lees: Want julle was soos dwaalende skape, maar nou wat julle teruggekeer na die herder en opsiener van julle siele. So ons herder is ook ons opsiener. Hy is die een wat ons nie net na ons lewens nie, maar na ons geestelike lewe ook. En dan is hierso 'n tweede gedeelte wat hulle vir ons vra. Ons moet kyk na Psalm 23 en die vraag is watter handelinge toon dat die herder na sy kudde omsien. En ons gaan kyk na Psalm 23 vanaf vers 2. Vers 2 sê hy laat my neer lê in groenwy velde, na waters waar rus is lei hy my heen. En hier sien ons dat God is 'n herder wat ons rus gee. Jesus het gesê in Johannes 14:27: "Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle nie soos die wêreld gee nie. Gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie." En ons weet die vrede wat die wêreld gee is tydelik. Dis nie ware vrede nie. Maar dis nie die vrede wat ons Herder vir ons gee nie. Vers 3. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om Sy naam ontwil. Hy gee ons krag en hy stel ons ons in staat om Sy wil te doen, om Sy naam te verheerlik. Vers 4. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskader weer, ek sal geen onhou vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, di vertroos my. Hy is getrou. Maakie saak wat ons omstandighede is nie. Ons lees in Hebreërs 13 vers 5, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Vers 5. U brei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Hier sien ons dat ons herder hy voorsien oorvloediglik. Ons lees ook in Romeine 8 vers 34, wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, meer nog wat ook opgewek is, wat ook in die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Vir wie gaan ons dan bang wees? Vers 6. Net goedheid en gunst sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Hy gee ewige vrede en geluk, nie net hier en nou nie. Die vraag aan die einde van die dag lees ons volk Vanaal die hemel kyk God op so 'n tedere manier na jou en my. Wat beteken hierdie wete vir jou? Vir party mense is die lewe 'n opdragene stryd. Ekskuus, <coughs> ongeag die presiese aard van hulle probleme, met die gevolg dat hulle 'n verwronge idee oor die karakter van God het. Hoe kan 'n mens nou hierdie beeld van God as 'n wakende herder gebruik om die sulkes tot nuwe insigte te bring? Nou daar is net een antwoord en die antwoord lê by ons. Ons is hier om die karakter van God aan mense te openbaar deur ons handelinge, deur die Here toe te laat om in ons en deur ons te lewe. Soos wat ons ook lees en ek slut ook hiermee af. Matteus 5 van vers 14. Jy is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie en 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maat emmer nie, maar op die standaard en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat jou lig so skyn vir die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Maandag 27 Junie. Stilhou plekke langs die lewenspad. Psalm 23 vers 3 sê Hy lei my op die pad van geregtigheid tot eer van sy naam dis nou die nuwe lewende vertaling. Nou kom ons gebruik bietjie ons verbeelding vandag. En ons sien die pad van geregtigheid in ons gees te oog. Ons sien hierdie pad voor ons. En um, ons kan natuurlik nie die eindpunt sien nie, maar tog weet ons wat die einde van ons pad gaan wees. Dit is ons ewige tuiste, die plek waar God is. Maar kom ons verbeel ons ons sien wel die sigbare pad. Ons lewenspadjie. En daar is gedeeltes wat ons baie duidelik kan sien en dan is daar gedeeltes wat ons nie kan sien nie waar haar struikelblokke die pad verberg. Partykeer verdwyn die pad oor 'n reintjie of agter 'n bultjie en op plekke as dit gemakkom om te loop, ander plekke is hierdie pad van geregtigheid nodig dat ons ekstra balanserings moet toepas. Dit is hoe dit ook vir Israel vir die Israeliete was. Uh, op pad na die beloofde land toe. Al weer ervarings op die geloopspad stem met die beskrywing pasal, van Psalm 23:1. Maar kom ons kyk 'n bietjie in op Psalm 23. En ons vra die volgende vraag. Ehm um, vind al die stille plekke waar deur die skape volgens Dawid moet gaan ten einde op die pad van geregtigheid te bly en sodat hulle hulle God gegeede tuiste kan haal. Sodat ek dit net weer lees. As ons gaan kyk na Psalm 23. Deur hom gaan, gaan ons vind al die stilhou plekke waar deur die skape volgens Dawid moet gaan ten einde op die pad van geregtigheid te bly en sodat hulle Godgegewe tuiste kan behaal. Toe so kom ons kyk of ons kan raak lees hierdie stilhou plekke waar ons herder ons heen lei. Psalm 23 welbekend. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. So die eerste vlek op hierdie pad is daar niks wat my sal ontbreek nie. Maar hyso kom 'n rusplekkie. Hy laat my neerlê en groet by velde, na waters waar rus is, lê hy my heen. Vers 3. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. 4. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onhou vrees nie, want u is met my, u stok en u staf die vertroos my vers 5 U breed die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders U maak my hoof vet met olie my beker loop oor en dan vers 6 net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lente van daar So waarom word hierdie paie dan die spore van geregtigheid of die pad na geregtigheid of selfs die regte pad Nuwe Afrikaanse Bybel genoem Hier is vier belangrike redes waarom die lesie vir ons uitbring. Eerstens is dit die regte pad omdat dit die regte bestemming het, die Here se woonplek. Tweedens is dit die regte pad omdat dit in pas met die regte persoon is en dit is die Herder self. Derdens leer dit ons om die regte soort persoon te wees om soos die herder te wees. En dan vierdends gee dit ons die regte soort getuienis om te bring. Naarmate 'n mens leer om die regte soort persoon te wees, dink jy dit eh uh, doen jy dit aktief tot eer van die Here. Die pad is dus reg en lei na die geregtigheid, of dit nou maklik en of wat nou moeilik is. Wanneer God die gelowige lei, is dit nie soos 'n uh, vinnige stuur van 'n pakkie koerier nie. Dit behou ons meer siels as die Here wat ons lei en beskerm. Daar is 'n magdom voorbeelde in die Bybel van hoe God sy volk gelei het. 'n Voorbeeld is Abraham, hoe die Here hom deur 'n belofte gelei het. Die Israeliete het die Here gelei met 'n wolk per dag en 'n vuurkolom snags. Maar ongeag die voorbeeld, kom God se leiding altyd op die volgende neer dat sy kinders geleer word hoe om die weeg van geregtigheid te bewandel. Die vraag van vandag vir ons hemelse herder geniet hierdie leiding van die gelowige in die weeg van die geregtigheid voorrang. Met ander woorde, dit kom eerste. In hoe 'n mate is jy daarvan bewus in jou wederervarings, wat dink jy, hoe kan beproewinge jou lewe ten goeie verander sodat jy die karakter van Christus beter kan weer speel. Gaan dit weer lees. Vir ons hemelse herder geniet hierdie lyding van die gelowige in die weë van geregtigheid voorrang. Met ander woorde, dit kom eerste en dit is waar soos wat Jesus gesê het in Matteus 6 vers 33: "Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word." So hierdie is die eerste, die belangrikste dat ons die pad van geregtigheid moet soek die pad van geregtigheid moet wandel. Nou vra hulle in hoe 'n mate is jy daarvan bewus in jou wederervaringe, in jou alledaagse handel? Wat dink jy, hoe kan beproewinge jou lewe ten goeie verander sodat jy die karakter van Christus beter kan weerspieël? Wel, beproewinge ehm um, is nie iets wat ons almal graag wil hê nie. Ons wil nie almal ons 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 wil nie hier beproewinge gaan nie. Dis iets wat ons uh, eerder probeer vermy om deur moeilike tye te gaan om deur hartseer te gaan, om deur daai donker doodskare wees te gaan. Maar kom gaan dit kom. En die vraag is hoe kan 'n uh, 'n uh, 'n uh, beproewinge ons lewens ten goede verander sodat ons die karakter van Christus beter kan weerspieël? Wel ons lees in 'n um, Jakobus 1 vers 2 tot vers 4 die die volgende Dit sê ag dit louter vreugde my broeders wanneer julle in allerlei versoekinge val omdat julle weet dat die beproeving van julle geloof luydsaamheid bewerk en die luydsaamheid moet tot volle werking werklikheid kom sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie En dan natuurlik lees ons ook en dis waarmee ek afsluit 2 Petrus 1 vers 5 en jy's daarom ook moet julle met aanwending van alle ywer by julle geloof voeg die deug by die deug die kennis en by die kennis die selfbeheersing en by die selfbeheersing die luydsaamheid en by die luydsaamheid die godsvrug en by die godsvrug die broederlike liefde en by die broederlike liefde die naaste liefde want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem dan laat dit julle nie leedig of onvrugbaar tot die kennis van ons Here Jesus Christus nie want hy by wie hierdie dinge nie aanwesig is nie is blind en kortsigtig en hier die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Dinsdag 28 Junie, Onverwagte Ompad 1, Die Donkerdal. Nou Psalm 23 vers 4. Lees ons volg: Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaar die weë, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my e stok en e staf die vertroos my want dit sou baie lekker gewees het as ons die paai van geregtigheid net altyd stroom afgeloop het ehm um, verby weelderige groen oewers maar psalm 23 beskryf 'n stadium wanneer die geloofspad deur 'n dal van doodskader weer gaan sekere tye van die jaar in in Israel ehm um, die droë vier beddingse en die kloof waar word oorstroom. En dit laat dan uh uh dit is kits uh 'n uh, kits vloede wat baie baie gevaarlik is wat jy kan meesleer. En dit los nou stil rots, luister. Gevaarlike skerp rotse daaronder en uh selfs plekke waar die son lig nie skyn nie. Baie baie goeie beskrywing. 'n weg van doodskade weer wat so bediep die donker toe of baie donker plek dui. As ons gaan kyk na die ou Afrikaanse Bybel, Nuwe Afrikaanse Bybel en die nuwe nuwe leeu en vertaling word dit ook so onder ander beskryf. Nou dink aan die kere wat jy jouself ook al in 'n uh, dal van doodskader weer bevind het. Hoe het dit gevoel? Was jy benoud en bevrees selfs al het jy geweet dat die hemelse Here by jou is, die hemelse herder Watter Bybelverse het jou in daardie tye deurgedra en waarom? En ek persoonlik het al vele kere in 'n dal van doodskaduwee deurgegaan en een van die teksverse wat my deurgedra het is Jesaja 42 vers 3 wat sê die geknakte riet sal hy nie verbreek en die dowe lampie nie uitblus nie met getrouheid sal hy die reg uitbring. En ek het my ondervinding gesien God is altyd getrou. Wat dink jy, hoe het die skaap in die dal opgeëindig in die eerste plek? Het die skaap self besluit om soontoe te gaan of het die herder hom daar langs gelei? Ge gee rede vir jou antwoord. Wel, Jesaja 53 vers 6 sê vir ons ons almal het gedwaal so skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Dit is iets wat ons nie kan keer nie. Ons weg in hierdie lewe gaan kom op plekke van dood skaduwee. Maar wanneer ons daar is, ons is nooit alleen nie. Josaya uh, uh, in vers 9 sê, "Het ek jou nie beveel nie? Wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan." eh uh, Elizabeth Eliot skryf 'n e lam wat homself in die dal van doodskare weer bevind kan natuurlik tot die slotsom kom dat hy verkeerd gelei is tog moes hy deur daardie donker te gaan ten einde sy vrese te oorwin. Die herder is steeds by hom. Dis in Elizabeth Eliot eh uh, Crest for Love eh uh, Grand Rapids Michigan Rebel Books 1996 bladsy 218. Vir ons kyk na die vraag vir vandag wil ek nie net weer herinner. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Die vraag vir vandag is soos volg. Het jy het al ooit 'n uh, vir jou gevoel asof jy verkeerd gelei is? om te tans deur donker dieptes gaan of in die verlede deur donker dieptes moes gaan. Hoe het jy in daardie tye teenoor God gereageer? Sulke donker dieptes kan daartoe lei dat 'n mens nie die Here se ware bedoeling daarmee reg verstaan nie. Waarom dink jy is die Here bereid om die gevare van so 'n misverstand tussen ons en hom te waag? En dit terwyl 'n mens deur donker dieptes gaan. Daal dit sou baie moeilike antwoord, maar ons lees in Jakobus, as dit gister ook daarna gekyk, Jakobus 1 vers 2 3 en 4: "Agterlouter vreugde my broeders wanneer julle in allerlei versoekinge val, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof luydsaamheid bewerk. Maar die luydsaamheid moet tot volle werking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie." God het vir Aram gesê: Vervloek is die wêreld om jou ontwil. Hierdie versoekinge, hierdie donker dieptes waartoe ons moet gaan, is die leerskool vir ons om herstel te word, weer terug in die karakter van God, sodat ons die ewige lewe saam met hom kan ingaan. Maar die Here beloof ons so mooi in Johannes 16:33. Hy sê: "Dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê en die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed." ek hierdie wêreld oorwin. Ek wil graag afsluit met Hebreërs 10 vanaf vers 34 tot 37 wat sê: Want julle het ook saam met my gevoel in my boeie en julle het die beproewing van julle goed met blydskap aanvaar omdat julle geweet het dat julle in jouself 'n beter en blywende besitting in die hemel het. Werk dan julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het en nie weg nie want julle het lijdsaamheid nodig om nadat julle die wil van God gedoen het die belofte te verkry want nog 'n klein tydjie en hy wat kom sal kom en nie versuim nie Woensdag 29 Julie Onverwags te ompad 2 aan tafel met die vyand Psalm 23 vers 5 sê U laat my en dit is nou in die nuwe Afrikaanse Bybel U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toe kyk E hon en fang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. Dis Psalm 23 vers 5 in die Nuwe Afrikaanse Bybel. Nou almal van ons kom vyfhonderd tee, een of ander tyd in ons lewens. Die vraag is net hoe hanteer mense dit? Baie keer vind ons onsself dat ons wakker lê, sukkel om aan die slaap te raak en dat daar allerlei scenario's deur ons kop maal oor hoe ons hierdie persoon gaan terugkry of hoe hulle ons seer gemaak het. Maar die vraag wat ons moet vra is: Hoe gemaak om reg op te tree? Watter soort vyande het jy al teëgekom? Hoe het jy in die verlede teenoor mense gereageer wat jou of jou geliefdes te nahegekom het? Hoe goed het jy Christus se onderwys aan gelowiges in Matteus 5 vers 44 of die van Paulus in Romeine 12 vers 18 tot 21 gevolg? Matteus 5 vers 44 lees ons vol: Maar ek sê vir julle, jy moet jare vyande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat en bid vir die wat julle beleerig en julle vervolg. Romeine 12 vers 18 tot 21 skryf Paulus: As dit moontlik is, sover as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie julle wreed nie, geliefdes, maar gee plek vir die toorn Van daarse skrywe aan my kom die wraak toe ek sal vergeld sê die Here as jou vyand dan honger het gee hom iets om te eet as hy dors het gee hom iets om te drink want sodoende sal jy op sy hoof vuurige koke ophoop laat jou nie deur die kwaad oorwin nie maar oorwin die kwaad deur die goeie nou hoe het jy in die verlede teenoor mense gereageer wat jou of jou geliefdes te na aangekom het hierdie wat Jesus en Paulus vir ons voorskryf. Het u dit gevolg? Want ek weet dis iets waarmee ek al baie in my lewe gesukkel het. Nou in Psalm 23 vers 5, die ou vertaling sê mos: "U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor." Nou in hierdie vers van Psalm 23 wys Dawid ons op 'n interessante manier om vyande te hanteer. Hy maak 'n uh elteenwoordigheid minder opvallend deur te fokus op dit wat God vir ons doen. Let op die feesmaal wat God besig is om vir jou voor te berei in plaas van op die vyand. In Dawid se kultuur ehm um, was dit die gewoonte geweest dat die eregas deur die gas hierself gesalf word met 'n bietjie olie op die kop wat 'n mengsel van olyfolie en parfuum was en dan sou hierdie edegas aangesit het aan 'n tafel wat behoorlik gekreën het van die kos. Dit laat my dink aan Abraham toe die twee wandelaars daar aankom en hy sê vir hulle kom sit 'n bietjie eet 'n bietjie brood, laat ek julle voete vir julle was. En wat gemaak hy vir hierdie twee manne? Ons lees dit in Genesis 18 vanaf vers 6 tot en met vers 8. Toe loop Abraham hastig in die tent na Sara en sê: "Maak gou kni 3 maate meel, die beste en maak roosterkoeke." Daarop loop Abraham na die beeste en vang 'n jong mooi kalf en gee dit aan die dienaar wat dit gou klaar gemaak het en hy neem dik melk en soet melk en die kalf wat hy klaar gemaak het en sit dit aan hulle voor terwyl hy self by hulle onder die boom bly staan en hulle dit geëet. Wat 'n mooi voorbeeld. Hierdie was nog nie vyandig gewees nie, maar wat 'n mooi voorbeeld van gasvryheid. Hoe help hierdie 3 eh uh, 'n tema wat ons in Psalm 23 vers 5 kry, die tafel, die olie en die beker. 'n Mens om te onthou dat die Here in jou behoeftes voorsien, selfs wanneer jy in 'n dal van doodskaduwee is. Al Paulus skryf vir ons in Efesiërs 6 vers 12, want ons worstel stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig nou ons is omring deur entiteite en persone wat teen ons is wanneer 'n mens egter die lewenspad met die herder aandurf is daar nie 'n enkele vyand sigbaar of onsigbaar wat jou kan beroof van die dinge wat hy voorsien die tafel die olie en die beker nie ons vraag aan die einde van die dag is soos volg dit sê bepyns die kere wat jy met 'n vyand of vyande te doen gehad het Hoe het die Here jou in daardie krisistye behandel? Bespeer jy iets in daardie uitdagende tye wat jou netemin dankbaar vir Here se hulp maak? Wel, ek persoonlik wat my so dankbaar maak is dit wat die Here my geleer het in daardie tye, soos byvoorbeeld Matteus 5 vers 38 tot 42 en hierdie se prinsipe wat ek probeer toepas in my lewe. Ehm um, en wat baie groot verskil bring. Matteus 5:38. Julle het gehoor dat daar gesê is oog vir 'n oog en tand vir 'n tand. En weet julle, dis hoe die wêreld is. Ons is tog so mal daaroor om na 'n film te kyk waar daar 'n oog vir 'n oog betaal word of 'n tand vir 'n tand. Dit is iets wat ons baie graag wil doen, iets wat ons baie interessant vind, iets wat wat ons begeer om te doen, oog vir oog en 'n tand vir 'n tand terug te betaal. Maar dis so anders as wat Jesus vir ons voorsien om te doen. Want Jesus sê in vers 39: Maar ek sê vir julle dat jy 'n slegte mens nie moet weersta nie. Maar as iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander een na hom toe. En hy wat met jou na die reg weel gaan en jou onderkleed wil neem, laat hom ook die boekleed kry. En elkeen wat van jou 1 myl afdwing, loop met hom 2 myl saam. Geen hom wat jou iets vra, en wys hom nie af wat van jou wil leen nie. En dan wil ek hierdie mooi gedeelte wat ons reeds nou gelees het in vandag se les met u deel. En dit is Matteus 5 vers 44, maar ook vers 45, want vers 45 sê vir ons hoekom ons vers 44 toepas. En dit sê dis Jesus se woorde. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat vir julle vervloek doen goed aan die wat jy haat en bid vir die wat jou beledig en jou vervolg. En hier kom die antwoord hoekom, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is, want Hy laat die son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Donderdag 30 Junie, 'n rotsvaste belofte vir die reis. In die nuwe lewende vertaling lees Psalm 23 vers 6 soos volg: Waarlik, u goedheid en trou vergesel my al die dae van my lewe en ek sal bly in die huis van die Here solank as wat ek lewe nou ons vind onsself soms in donker dieptes in die vyand wat ons omring en en partykeer voel dit dat die Here 'n mens in die steek gelaat het wanneer ons in hierdie krisisse kom en ons mag miskien soms vra of sê as die Here my werklik help sal ek nou en hierdie hierdie dinge deurmaak nie maar is glad nie hoe die skrywer van Psalm dit sien nie As ons gaan kyk na die uh uh ou vertaling. Sê dit was Psalm 23 vers 6: "Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van daal." Nou ten spyte van die beproewinge is Dawid in Psalm 23 vers 6 van twee dinge verseker. En dan word hy gevra, "Wat is daardie twee dinge?" En hulle sê ons kan ook gaan kyk na Efesiërs 1 vers 6. 2 Petrus 1 vers 10 en Hebreërs 11 vers 13 tot 15. Nou soos ons nou gesien het in die 1933 uh, uh, 53 vertaling sê dit dat goedheid en guns mense sal volg. In die Nuwe Afrikaanse Bybel, ekskuus, sê dit liefde sal ons vir die res van ons lewe volg. En hierdie werkwoord volg. Ehm dit is sterker 'n gevo uh, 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 gevoelswaarde in die oorspronklike Hebreërs. Um, dit sê as te ware net goed het ingeins sal my agternaasit al die dae van my lewe. En hierdie selfde Hebreëse werkwoord word op plekke gebruik soos Genesis 14 vers 14, Josua 10 vers 19 en 1 Samuel 25 vers 29. Ons gaan kyk byvoorbeeld net na Genesis 14 vers 14 wat sê: Toe Abraham hoor dat sy broer as gevangene weggevoer is, het hy sy geoefende manne wat in sy huis gebore is laat uittrek 318 en hulle dan uh tot by dan agtervolg nou hier is ons daai woord agternasit of agtervolg dieselfde woord word gebruik word hier in Psalm 23 vers 6 dan nou word die vraag gevra <coughs> ekskuus bepynste feit dat God se so goedheid en ewige liefde 'n mens agternasit wat sien jy in jou geestesoog wanneer jy daaraan dink volgens Dawid is dit hoe die Here ons versorg Wat dink jy het Dawid daarby bedoel? Wel, ek persoonlik dink in Psalm 25 vers 8 en 9 stel Dawid sy siening baie mooi duidelik hier. So hy sê: "Die Here is goed en reg. Daarom sal hy sondaars leer aangaan deur die weg. Hy sal die ootmoediges lei in die reg en die ootmoediges sy weg leer." So omdat die Here goed is, so om is omdat die Here reg is nou hoe diep die doodskade weer ook al vir ons mag wees of hoe ons vyande se aanslag ook al op ons mag neerval moet ons altyd besef die Here se goedertydingheid en onfeilbare liefde sal ons volg tot aan die einde van ons lewenspad daar's baie mense wat deur moeilike tye gaan en hulle het baie vra hoe antwoordte mense hulle wel jy hoef nie noodwendig teologiese uiteensettings van God se almag vir hulle te gee nie. Die beste is om soos Dawid in vers 60 gedoen het om 'n persoonlike oortuiging oor God se goedheid te kenne te gee. Hela kan jou teologiese sienings kan hulle mee strei, maar jou persoonlike getuienis kan nie mee gestry word nie. En dan die vrae aan die einde van die dag. Skielik, well, wat is 'n paar vrae? Dit lees soos volg dat die Here se goedheid en onfeilbare liefde 'n mens agterna sit is 'n onbetwisbare feit. Die vraag is net met watter bewyse uit jou eie eerstehandse belewenis kan jy daardie wete rugsteun? Watter Bybelse bewyse kan jy boonop daarby voeg? Hoe kan jy dit nou oordra aan diegene wat hierdie sekerheid oor God se sorg bevraagteken? Hoe is Christus se soondood aan die kruis die beste voorbeeld dat God se goedheid en onfeilbare liefde inderdaad die mens agter na sit. Wel die eerste gedeelte hierso. Met watter bewyse uit jou eie eerstehandse belewenis kan jy daardie wete rigsteen? Wel ons lees in die eerste plek Psalm 103 vers 2 sê vir ons loof die Here oom my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. En ek sit hierdie vers op want Ons staar ons baie maklik blind aan ons probleme wat voor ons is. En dan vergeet ons en ons sien nie al die seënings waarmee God ons seën nie. Daar's 'n sêding wat sê tel jou seënings of 'n lied althans count your blessings tel jou seënings tel hulle een vir een. En dit is baie keer nodig om stil te staan en die oë af te haal van ons probleme af en te konsentreer op en te kyk na dit waarmee die Here ons seën. So dit sal ek sê is stap nommer 1. Kom ons vergeet nie die weldaare van die Here nie. En kom ons kyk daarna, dan sal ons bemoediging kry as ons sien hoe die Here ons lei. Die tweede vraag. Watter Bybelse bewyse kan jy boonop daarbye voeg? Wel, ons het nou 'n verlede kwartaalse les in Genesis gekyk. En as jy daarso kyk wat met Josef gebeur het. Hy as 'n slaaf in Egipte verkoop. Hy was onskuldig. En tog lees ons in Genesis 39 vers 2: Die Here was met Josef. En toe word hy vals beskuldig en hy word in die tronk gegooi. En toe in die tronk is lees ons in Genesis 39 vers 21: Die Here was met Josef. En op die einde van die dag toe hy as die leier van van Egipte aangestel is, lees ons in Genesis 41 vers 38: Daarop het Farao aan sy dienaars gesê: Kan ons wel iemand vind soos hierdie man in wie die gees van God is? As ons kyk na die Israeliete, toe hulle eh uh, Egipte toe gegaan het, toe was hulle maar 70 mense gewees, net 70. En ja, hulle deur baie moeilike tyd gegaan. Ons op einde van die dag was hulle deur donkers doodskarewees en eh uh, eh uh, uh, hulle was as slawe gewees. Maar tog het God hulle selfs daarin geseën, want die dag toe hulle Egipte verlaat was hulle 'n magdom mense met baie baie groot rykdom gewees. Ek skius. En dan hierdie laaste vraag. Hoe is Christus se sien dood aan die kruis 'n uh, die beste voorbeeld dat God se goedheid en onvuilbare liefde inderdaad die mens agterna soek. Maar daar's 'n vraag voor hom. En die vraag is hoe kan jy dit nou oordra aan enigiende wat hierdie sekerheid oor God se sorg bevraagteken? Die beste manier soos ons hier gesien het, is nie noodwendig teologiese uiteensetting van God se almag nie maar persoonlike oortuiging oor God se goedheid. Jou persoonlike getuienis is die beste. En dan weer eens hierdie laaste gedeelte, hierdie laaste vraag. Ekskuus. Hoe is Christus se seun dood aan die kruis die beste voorbeeld dat God se goedheid en onfeilbare liefde inderdaad die mens agterna sit? Nou Johannes 3:16 sê dit tog die beste. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar ewige lewe kan hê. En dan Lukas 19 vers 10 sê want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. Ek wil graag afsluit met hierdie mooi gedeelte in Jakobus 1 vers 12 en dit sê vir ons salig is die man wat versoeking verdra want as hy die toets weerstaan het sodat die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons tye is nie soos wat dit moet wees nie as gevolg van load shedding. Veronderstel hom elke oggend 6:00 regstreeks te wees, maar ongelukkig op hierdie stadium is dit nie altyd moontlik nie. Ehm um, ons sê baie dankie vir elkeen van u wat saam met ons inskakel gedurende in hierdie regstreekse uitsending en ook almal wat na die tyd kom kyk. En baie dankie vir u kommentare en die duimsopknoppie wat u ook druk en hierdie wat u ook deel dan op u uh, Facebookblad en ook met die vriende en u familie. Kom ons gaan dadelik na ons les toe. Ons uh, gaan ouer gewoontes net gou vinnig weer deur die week se les gaan. Ons is by les 1, 25 Junie tot 1 Julie en ons les was die Smeltkroes van die Herder. En ons het Sondag gekyk na 'n gids vir die geloopspad die Herder. En ons het gekyk na Psalm 23 vers 1 wat sê: Die Here is my herder, nik sal my ontbreek. Nie. nie. En ons het gesien sien dat die reis van die Bybel praat ook van hierdie herder en waar dit sê dat hierdie herder is iemand vir ons sorg. Hy herstel en beskerm ons. Hy red ons. Hy is die herder wat sy lewe gee vir die skape en hierdie herder is ook ons opziener. En ons het ook gesien dat Psalm 23 ons vertel dat die Here herder gee ons rus. Hy gee ons krag. Hy stel ons in staat om sy wil te doen. Hy is getrou. Hy voorsien oorvloediglik. Hy gee ewige vrede en geluk. Maandag, 27 Junie, stilo plek en langs se lewenspad het ons gekyk na Psalm 23 vers 3 wat sê: Hy lei my op die pad van geregtigheid tot eer van sy naam. En hier het ons vier belangrike uh, uh, punte na gekyk. Eerstens het ons gesien dat ehm um, Hierdie is die regte pad want dit vat ons na die regte bestemming. Toe in daardie bestemming is die herder se woonplek. Tweedens het ons gesien dat dit in pas is met die regte persoon, in pas is met die herder self. Derdens De het ons gesien dat dit leer ons om die regte soort persoon te wees, om soos die herder te wees. En dan vierdens gee dit ons ook die hierdie pad van geregtigheid gee ons die regte soort getuienis wat ons kan bring dan Dinsdag 28 Junie onverwagste ompad 1 die Donkerdal het ons gekyk na Psalm 23 vers 4 wat sê in die ou Afrikaanse Bybel algaanlik ook in 'n dal van doodskade weë ek sal geen onhou vrees nie want u is met my u stok en u staf die vertroos my en ons het gesien dat ons geloofpad soms deur 'n dal van doodskade weë beweeg en ons het gesien dat Elisabeth Elliot skryf hyso: "’n e Lam wat homself in die dal van doodskade weer bevind, kan natuurlik tot die slotsom kom dat hy verkeerd gelei is. Tog moes hy deur daardie donker te gaan ten einde sy vrese te oorwin. Die Herder is steeds by hom." En dan Woensdag 29 Junie onverwags so op Pad 2 aan die tafel met die vyand. Ons kyk daarsonder na Psalm 23 vers 5 wat in die Nuwe Afrikaanse Bybel sê: Hy laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. En hier het ons gesien dat 'n mens nie so moet konsentreer op die teenwoordigheid van die vyand nie, maar eerder moet fokus op dit wat God vir ons doen. Let op die feesmaal wat God besig is om vir jou voor te berei en nie die vyand nie. Wanneer mens egter die lewenspad met die herder aandurf, is daar nie 'n enkele vyand sigbaar of onsigbaar wat jou kan beroof van die dinge wat hy voorsien het nie. En dan donderdag het ons gekyk na 'n rotsvaste belofte vir die reis en ons het gekyk daarna vers 6 wat sê in die nuwe lewende vertaling: Waarlik u goedheid en trou vergesel my al die dae van my lewe en ek sal bly in die huis van die Here solank as wat ek lewe. En hier het ons gesien dat hierdie woord volg meer in die oorspronklike Hebreërs beteken om agterna te sit en dat die Here ons agterna sit om ons te seën, sy goedheid en guns. So maakie saak hoe diep die doodsklawe wees is nie of hoe vel die vyand se aanslag is nie. Die Here se goedertierenheid en onfeilbare liefde sal ons agterna sit tot aan die einde van ons lewenspad. En dit bring ons dan by Vrydag 1 Julie. En ons het vier vrae hierso vir Vrydag, maar voordat ons na die vrae toe gaan, wil ek julle net weer herinner. Ek wil julle net herinner, druk asseblief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Jy sal sien ook hierso is by Vrydag is hier ehm um, vraalle u moet kyk na Testimonies for the Church volume 4 bladsy 143 na Missionaries in the Home en dan na die Koning van die Eeuwe bladsy 476 en 484 na daai opskrif uh, die gedeelte The Divine Shepherd en hier sou as aanhalings 8 Michaj is toe young people bladsy 3 63 en 64 wat hier gerus kan lees baie in se gewen ons gaan dit nou doen nie die van u wat nie lesboekie het nie nog die lesboekie ontvang het nie ek um, net ek gaan nie skakel hier so geplaas op YouTube bla al hierdie uitdagings in werklikheid deel van 'n gedissiplineerde navolg en vorming in die leerskool van Christus is met ander woorde die moontlikhede wat ons deurgaan die versoekings die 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 donker dieptes van doodskardeuwe uh, a uh, a um. Dit sê hierso in hoe 'n maate besef jy. Ons in werklikheid deel van gedissiplineerde navolg en vorming in die leerskool van Christus is. Want onthou by sabbat watse gedeelte was daar 'n vraagie onder gevra ekskuus hierso wat sê Wanneer beleef jy gewoonlik die meeste geestelike groei in tye van teëspoed of in tye ag skuis in tye van voorspoed of in tye van teëspoed En dit is gewoonlik in tye van teëspoed 'n mens besef dit nie op daai oomblik nie maar as mens terugkyk Wel ons het in die les alreeds Jakobus 1 vers 2 3 en 4 gelees wat sê: "Ag beder louter vreugde my broeders wanneer julle in allerlei versoekinge val omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lytsaamheid bewerk." maar die leidsamheid moet tot volle werking kom sodat jy 'n volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. So dis waar dat dit deel van gedissiplineerde navolg en vorming in die leerskoep van Christus is. Want onthou, ons moet weer herstel word in die karakter van God waar ons uitgevall het. Ons lees in Romeine 12:1. Ek vermaan julle dan broeders by die onvorminge van God dat julle julle liggame stel as 'n lewende heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. Wat is ons redelike godsdienst? Om onsself, om ons liggaam, om ons lewens as 'n lewende heilige offer aan God te stel. Tweede vraag. Die hulp, vertroosting en bemoediging wat 'n mens aan diegene gee wat deur die dal van doodskare weer gaan, kan deel van die Here se plan wees om daardie persoon deur te dra. Hoe so? Wat kan die gemeente doen om ook deel van die Here se hulp aan behoeftige persone te wees? Nou ons lees in Jesaja 61 vers 1 wat Jesus sou kom doen. Dit sê: "Die Gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die oortroediges." Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, of vir die gevangenes vrylating uiteroep en vir die gebooïdes opening van die gevangenes. En hierdie werk is die werk wat Jesus ook vir ons gegee het. Jesus het gesê Mattheus 28 vers 19: Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En wat is dit ons wat ons vir hulle moet doen? Ons siene Mattheus 10 vers 7 en 8 gaan preek en sê die koninkryk van die hemel het naby gekom. Maak seker is gesond, reinig malaatse, wek dooies op, dryf twyfels uit. Jy lê dit verniet ontvang, verniet moet Here dit gee. Wanneer ons gaan begin om ons medemens te bedien, gaan die Heilige Gees ons vul en ons die vermoë gee om mense se lewens aan te raak. Maar ons is baie keer te skam. Vraag 3 sê Doen die volgende in die klastyd en dit is my uitdaging aan u om dan môre te doen. Gaan elkeen 'n beurt om te sê hoe dat die Here se goedheid en genade hulle al agter nagesit het. Wat kan julle uit mekaar se belewennisse in die verband leer? En mag môre wanneer u dit doen, 'n 'n oefening wees dat u dit ook kan deel met iemand wat na aan u is. Iemand wat ook bemoediging en vertroosting nodig is, soos het soos ons op vraag 2 gesien het. En net deur jou getuienis kan jy verskil in daai persoon se lewe maak. En dan vraag 4: Bepeins Christus se lydensweg, die vuurdoop of smeltkruis wat hy moes deurmaak. Gebruik die Bybel of die geskrifte van E.G. White, The Desire of Ages of die Koning van die Eeuwe, wat uitstekende bron is, beantwoord nou die volgende vraag. Dit wil sê verskaf 'n opinie op grond van die beskikbare inligting. Wat dink jy? hoe dit Jesus wat immers 'n mens hier op aarde was dit reggekry om hierdie dinge te verduur. Wat kan 'n mens uit sy voorbeeld leer? Ongeag die soort vuurdoop of beproewings wat jy moet deurmaak. <coughs> Ekskuus wel. Ons sien dat in Lukas 4 te Jesus gedoop is en hy moes begin het met sy bediening as die Messias. Het hy eers in die wildernis ingegaan en vir 40 dae gevas in tyd saam met sy Vader spandeer. In Matteus 14 lees ons toe Johan toe, toe Jesus hoor van Johannes die Doper wat onthou is, wat het hy gedoen met daai hartseer? Hy het gegaan en het alleen tyd saam met die Vader gaan spandeer. In Lukas sê sin ons net voordat Jesus sy disipels moes kies, wat het hy gedoen? Hy het alleen een kant gegaan en alleen tyd saam met die Vader gespandeer. Lukas 22 lees ons waar Jesus in Getsemane alleentheid saam met die Vader spandeer net voordat hy die kruis moes opneem vir ons. So die vraag is beantwoord nou die volgende vraag. Wat dink jy, hoe het Jesus wat immer se mens hier op aarde was, dit reg gekry om hierdie dinge te verduur? Hy het tyd saam met sy Vader spandeer. Ons lees in Lukas 5 vers 16, maar hy het hom in verlate plekke teruggetrek en gebid. Broers en susters, dit gaan u en my behou dit wees. Ons moet tyd saam met die Here spandeer. Daaruit kom ons krag. Daaruit sal ons kan volhou om op die Here te vertrou. Op geen ander manier nie, deur te vas en te bid, tyd alleen saam met die Here te spandeer. Ek wil graag afsluit met hierdie gedeelte, Matteus 11 vers 28 en 30, want die Here beloof ons as ons dit doen. Hy sê kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my want ek is sagmoedig en nederig van hart en jy sal rus vind vir jou siele want my yk is sag en my las is lig kom ons lê dit af met gebed jemose Vader baie baie dankie vir hierdie week se les waar ons kon sien ons Herder is getrou jemose Here dat wil gaan ons hierdeur dal van doodskade weer ons nog steeds op u kan vertrou al is dit so donker Here dat ons u nie kan sien nie dat ons